Goeiedag almal. Ek wil graag 'n kort woordjie deel. Johannes 21 vers 17. Yeshua vra vir Simon Petrus, seun van Jona, het jy my lief? En hy antwoord, Here, U weet alles. U weet dat ek U liefhet. Wanneer ek en jy voor die hemelpoort staan en God vra, op grond waarvan sê jy verdien jy die hemel? Wat sal jou antwoord wees? Die kenner van harte vra, wat het jy vir my gedoen? Hy vra, hoe lief het jy my? Ek sal antwoord, Here, U weet dat ek U liefhet, U weet alles. Ek is opreg voor hom, want die oomblik toe hy aan my hart se deur geklop het, het ek hom ingenooi. Hy het van my hart sy huis gemaak. Ek laat nou toe dat sy liefde my lei. Die liefdesvlam in my hart brand nou hoog vir hom. Hy sê vir my, kom binne, ek het jou verwag. Daar is diegene wie se vlam laag brand. Hulle liefde vir God is lou of vals. Hulle het hom nie ingenooi toe hy geklop het nie. Hulle lewe 'n tradisie en dis 'n leuen. Hierdie leuen sê, ek gaan mos kerk toe, ek lees Bybel, ek bid, ek doen wat God gevra het. Maar hulle het nie 'n verhouding met hom nie. Sy liefde is nie in hulle harte nie. Hulle ken hom nie, hulle weet net van hom en hy sal vir hulle sê, gaan weg want ek ken julle nie. Baie sal dit hoor en geskok wees. Hulle het hulle laat mislei deur die Satan se leuen. Die tong is die meeste mense se ondergang. Jakobus 3 vers 9, 83 vertaling. Met ons tong loof ons die Here en Vader en met die tong vloek ons die mense wat as die beeld van God gemaak is. Baie mense loof en prys God en net daarna lig hulle tonge teen ander. Dan loof en prys hulle die Satan. Hulle lofprysing aan God is vals, maar aan die Satan is dit eg. En hulle laat toe dat hulle deur hulle sondige natuur beheers word. Hulle dink met hul sodanige godsdiens en kerkspeel dien hulle God, maar hulle is besig om vir hulle self straf op te gaar. Jakobus 1, 26, 83 vertaling, as iemand dink dat hy godsdienstig is, maar hy kan nie sy tong in toom hou nie, is sy godsdienst waardeloos. Hierdie mense word gesis deur die leuns wat die Satan aan hulle verkoop. Hy verdoof mense met sy leuns en solank hulle slaap geestelik, kan hulle nie die waarheid hoor en verstaan nie. Die tong het groot mag. Ons kan dit gebruik om God te loof en te prys of Satan. Jakobus 3 vanaf vers 5, net kortliks, 'n klein vuurtjie kan 'n groot bos aan die brand steek. Die tong is ook 'n vuur. Dis 'n wêreld vol ongeregtigheid, die deel van die liggaam wat die hele mens besmet. Dit word uit die hel aan die brand gesteek. Al die vloeke, woorde van verwoesting, woorde van jaloesie, skinderpraatjies ensovoorts wat mense oor ander spreek, kom uit die put van die hel. En hierdie woorde was eers net 'n gedagte, maar omdat die draer daarvan dit gevoed het, is dit in die hart gebore. Die tong is die werktuig waarmee dit geuiter word. Die draers daarvan sal in hul sonde sterf, want hulle tonge het hulle van die hemel beroof. Sleutels maak deure oop. Watter sleutel het ek nodig om die hemeldeur te open? Dit is die liefde. As ek die liefde het ek alles. Want God is liefde. Dit is nie die liefde wat ons vir God het nie, maar wat hy vir ons het. Johannes 3 vers 16, want so lief het God die wêreld gehad. As ek nie daardie liefde in my hart het nie, dan is my liefde vals of te slou. Op daardie liefde te kry, moet ek wegstap van my sonde en God vra om my hart te reinig. Dan word ek 'n nuwe mens, dan neem ek Yeshua aan as my verlosser. En as ek opreg is met hom, dan kom woon hy in my hart en ek word liefde. Liefde maak dat ek gehoorsaam aan God is op elke gebied van my lewe. Ek vra dat hy my bruikbaar sal maak om in sy diens te staan. Ek is gewillig dat hy my vorm en maak soos hy wil, want ek wil in sy perfekte wil wees. Ek word nou vir hom 'n barmhartige Samaritaan. Ek doen goed aan ander sonder om iets terug te verwag. Ek het vergifnis in my hart, want sy liefde woon in my en liefde vergewe.
Die hemel is 'n werklikheid en Yeshua het klaar vir ons die weg gebaan daarheen. Die Satan het ook 'n weg gebaan, maar na die ewige verdoemenis. Watter weg het jy gekies? Dankie dat jy geluister het.